hurricane steel wat net aan die bush is. Want ons het gery, ons het geloop, jy sien dat kom ry, kom hy hier af, stop hy en laai klippe op, ons het die koud, ons gaan nou nog een gaan haal, ons is op pad om nog een te gaan haal, ons het op grond gehad in die achterpaal, so ons het soos een 90% een 90 kans om gekidnapped te word, you know. Sien dan loop ons van agterkant so hallo, sluitjie van nie dit gaan nie ek gaan die ander kant gaan haal, daar lê die een so, ons het dit gekry, ons het actually 2 gekry. Wat soos hierdie is bietjie cooked, maar dis okay. So die gaan beteken, joh, dit klink weird, dat ek my hare gaan weer met was, want ek het hierdie ding op my kop gehad, so ek het 3 keer 360. Okay,